In Korintiërs hoofstuk 10. Broers, ek wil julle daaraan herinner dat ons voorvaders almal onder die beskerming van die wolk was en almal veilig deur die see gegaan het. Omdat hulle almal vir Moses gevolg het, is hulle almal in die wolk en in die see gedoop. Almal het dieselfde geestelike voedsel geëet en almal het dieselfde geestelike drank gedrink hulle het gedrink uit 'n geestelike rots wat met hulle saamgegaan het. Die rots was Christus. Tog was groot met die meeste van hulle nie tevrede nie wat hulle uit in die woestyn omgekom. Hierdie dinge het gebeur as voorbeelde vir ons dat ons ons nie soos hulle deur sondige begeertes moet laat dryf nie. Jy moet nie af godsdienaars word nie, so sommige van hulle oor wie daar geskrywe staan. Die volk het gaan sit om te eet en drink en het opgestaan en hulle aan uitspattegrhede oorgegee. Laat ons ook nie onsedelikheid pleeg nie, soos sommige van hulle onsedelikheid gepleeg het en op een dag het daar 23000 omgekom. Laat ons Christus nie uittart nie, soos sommige van hulle hom uitgetart het en hulle het deur slange omgekom. En moenie teen God in verset kom nie se so sonder haar van hulle in verset gekom het en hulle deur die engel van die dood omgekom. Hierdie dinge het oor hulle gekom as 'n voorbeeld vir ons en is opgeskryf as 'n waarskuwing vir ons wat die einde van die tye al beleef. Daarom wie meen dat hy staan moet oppas dat hy nie val nie. Geen versoeking wat meer is as wat 'n mens kan weerstaan het julle oorval nie. God is getrou Hy sal nie toelaat dat julle bo julle kragte versoek word nie. As die versoeking kom, sal hy ook die uitkomste gee sodat julle dit kan weersta. Daarom my geliefdes, moet niks met afgodsdienste doen hê nie. Ek praat met julle as verstandige mense. Beoordeel self wat ek sê. Die beker van danksegging waarvoor ons God dank, is dit nie die gemeenskap met die bloed van Christus nie. Die brood wat ons breek, is dit nie die gemeenskap met die liggaam van Christus nie? Omdat dit een brood is, is ons, al is ons baie, saam een liggaam. Want ons het almal deel aan die een brood. Kyk maar hoe is dit by die Joodse volk. Kom daar dan nie gemeenskap tot stand tussen die offeraltaar en die wat die offers eet nie. Wat wil ek hiermee sê? dat 'n afgodsoffer of 'n afgod enige betekenis het? Nee. Maar dat die wat aan hulle offer aan bose geeste offer en nie aan God nie. En ek wil nie hê julle moet met bose geeste gemeenskap hou nie. Julle kan nie die beker van die Here drink en ook die beker van bose geeste nie. Julle kan nie deel hê aan die tafel van die Here en ook aan die tafel van die bose geeste nie. Of wil ons die Here uithard? is ons miskien sterker as hy. Daar is mense wat sê alles is my geoorloof. Ja, maar nie alles is heilsaam nie. Alles is my geoorloof, sê hulle. Ja, maar alles is nie opbouend nie. 'n Mens moenie sy eie voordeel soek nie, maar die van ander. Alles wat in 'n slaghuis verkoop word, kan jy eet sonder om terwylle van die gewete navraag te doen want die aarde met alles wat daarop is behoort aan die Here. As 'n ongelowige julle uitnooi en julle besluit om te gaan, kan julle alles eet wat vir julle voorgesit word sonder om terwille van die gewete navraag te doen. Maar as iemand vir julle sê die vleis is 'n afgodsoffer, moed dit dan nie eet nie terwille van hom wat dit gesê het en terwille van die gewete. Ek bedoel nou nie jou eie gewete nie maar die van die ander man waarom sou jy vra moet my vryheid beperk word deur 'n ander man se gewete as ek ets my danksegging geniet waarom word daar van my kwaad gepraat oor iets waarvoor ek God dank of jy lê eet en of jy drink of wat jy ook al doen doen alles tot eer van God moenie aanstoot gee nie nie aan Jode of aan Grieke of aan 'n gemeente van God nie maak soos ek Ek probeer om almal in alles te gemoet te kom. Ek soek nie my eie belang nie, maar die van baie ander, sodat hulle gered kan word.